Dag 1. Ontdek die grootste gever. Vandag, wanneer ons oor die grootheid en die goedheid van God dink, fokus ons op die feit dat God nog altyd daar was, selfs voor die begin. Natuurlik is het bo ons menslike begrip om te dink dat God alreeds bestaan het, nog voor daar enigiets was. Hy is van ewigheid tot ewigheid God en nog altyd net daar. Sy oneindigheid, meer as enigiets anders, onderskei hom van ons. Een ding wat ons as mense in gemeen het, is dat ons lewens tydelik is. Aan die einde van 'n persoon se lewe, wanneer hy of sy begrawe word, word hulle graf gekenmerk deur 'n grafsteen waarop 'n naam en die datums van geboorte en dood staan. Dit vertel vir ons dat 'n mens op die aarde leef tussen twee datums, geboorte en die dood. Daar is nie sulke datums vir God nie. Hy is oneindig, nie net ten opsigte van die ruimte nie, maar ook ten opsigte van tyd. Daar was nog nooit 'n tyd toe God nie daar was nie. Hy is van ewigheid tot ewigheid daar. Hoe is dit enigszins moontlik? Die antwoord is eenvoudig, want hy is die almagtige God en hemelse Vader. God is veel groter as wat ons kan verstaan. Voor die begin was God alreeds daar. Johannes, een van Jesus' disciples, begin sy weergawe van die evangelie so: in die begin was die woord, die woord was by God en die woord was God. Ek bid vandag dat hierdie grootheid van God jou denke sal oorheers en jou hart sal vul met sy grootheid. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die oneindige God is sonder begin en sonder einde. En dat U groter is as enige iets wat in ons wêreld gebeur. Amen.